5 dinge wat hoë urinesuurvlakke aan jou doen. Dit gee vir jou gout, gewrigsontsteking. Dit maak jou are hard. Dit gee vir jou vaskulêre demensie risiko's van 44%, hartvatsiekte risiko's van 38%, beroerte risiko's van 32%, want jou are word letterlik soos 'n binneband wat nie kan rek nie. Jy kry nierprobleme. Jy kan in die langtermyn nierskade kry as gevolg van hoë urinesuurvlakke. Jy kry ook gewrigskade as gevolg van hoë urinesuurvlakke. En jy kan meer inflammasie in jou liggaam kry as gevolg van hoë urinesuur. Jy kry ook nierstene, 14% van nierstene is hoë urinesuur. Nou, die karnivoor dieet vat urinesuur af as jy dit reg doen. Karnivoor verlaag jou insulien, en insulien wat opgereguleer word, verhoog jou urinesuurretensie. Deur die karnivoor dieet reg te doen, gaan jy jou urinesuurvlakke afbring. Ons help elke dag mense daarmee. So, as jy karnivoor verkeerd doen, dan kan jy dit erger maak. As jy verkeerde dinge saam met die vleis gaan gebruik en ook die verkeerde karnivoor produkte gaan gebruik op die verkeerde tyd, dan kan jy urinesuur meer maak. So WhatsApp my. My nommer is in die bio. Ek coach al vir 6 jaar op die karnivoor dieet en ek is vandag 7 jaar en 45 dae op die karnivoor dieet. Ek het my eie nie-alkoholiese vetterige lewer en hoë bloeddruk omgekeer deur die karnivoor dieet reg te doen. Ons het bootcamps, opvoedkundige bootcamps soos die urinesuur bootcamp wat tot jou beskikking is op Google Meet. Ons het video-opnames, PDF's en so voorts. En die coaching wat ek en jy gaan doen, gaan wees op WhatsApp video call. Jy kry 200 plus resepte en 'n accountability partner in my. Kyk na vetpersentasies wat 'n groot verskil maak op die urinesuur.